Goeiemôre. Ons tema vanoggend is in sonde ontvang en gebore en ons gaan lees uit Rigters 4 vanaf vers 1 tot 7. Kom ons bid saam. Here onse God, ons sê vir U baie dankie vir nog 'n geleentheid om met die woord te kan stil word. Baie dankie dat U goed is vir ons. Ja, ons kry koud, ons is warm aangetrek, maar U genade is vir ons genoeg. Ons bid dat U saam met ons sal wees, en dat U vir ons die woord helder en duidelik sal maak vanoggend, dat ons kan U woord kan hoor. Here, baie dankie vir U goedheid, en ons bid vir hulle wat siek is, hulle wat swaar kry, hulle wat sukkel. Dankie vir die voëls daar buite, en baie dankie vir U goedheid. Amen. Rigters 4 vanaf vers 1 tot 7. Die opskrif hier is Debora. Na Ehud se dood het die Israeliete weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Die Here het hulle oorgegee in die mag van die koning Jabin van Kanaan, wat in Hasor geregeer het. Sisera uit Garoset Groeim was die hoof van Jabin se weermag. Hy het 900 eysterwaans gehad, hy het Israeliete 20 jaar lank verdruk. Daarom het hulle tot die Here geroep om hulp. In daardie tyd was Debora, die vrou van Lapidot, die leier van die Israeliete, sy was 'n profetes. Sy het altyd onder die Debora-palm in die Efraimsberge tussen Rama en Bethel gesit, en die Israeliete het daarheen gekom, sodat sy hulle geskille kon bylê. Sy het vir Barak seun van Abinoam uit Kedes in Naftali laat roep en vir hom gesê: Die Here, die God van Israel, beveel jou, trek net 10.000 man uit Naftali en Sebulon op na die Taborberg toe. Ek sal vir Sisera, die hoof van Jabin se leer, met sy strydwaans en sy leer na jou laat optrek tot by die Kison vry, en ek sal hulle in jou mag oorgee. Lees dit tot daar. Vers 1. Na Ehud se dood het die Israeliete weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Ek en jy weet wat in die paradys gebeur het. En ons noem daai paradys gebeure die sondeval. En met die sondeval het ons natuur en die wêreld om ons so verdorwe geraak, dat ek en jy in sonde ontvang en gebore word. En as jy daaraan twyfel, kyk net wat doen 'n 2-jarige. Tantrums, woede, jaloesie. Ek het dit nie geleer nie. Dis inherent deel van hulle. So ons is van begin af sondig. Psalm 51 vers 7 sê: Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. Ons het ook die doopformulier wat sê: Bely julle dat hoewel julle as sondaars in 'n wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan. En as jy gaan Rigters lees, ons sal sien dat die eerste hoofstukke van Rigters begin almal met die woorde: Die Israeliete het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Ek dink dis genoeg bewys dat ons eintlik inherent in ons grond sondaars is. En het gebeur in ons almal se lewens. Daai refrein van die Rigters
kom ook in ons eie lewens voor. Ek het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Ons het almal hierdie voortdurende, voortslepende stryd teen die sonde. Met geboorte staan ons met hierdie wonderwerk van die Here in ons arms. En ons dink hierdie wonderwerk het geen skuldig. Daar's geen kwaad in hom of haar nie. Maar as ek net nou gesê het, as hulle groter word, en tantrums gooi, en tieners word, dan verander ons gou van opinie. Israel se sonde word hier by die naam genoem. Ons lees hier in Rigters, hulle het die Baal en die Astarte en die plaaslike volke aanbid. Hulle het verdrae met volke gesluit, waarteen die Here hulle uitdruklik verbied het. En die Israeliete se mans het Kanaanitiese vrouens getrou, so hulle het ondertrou. Dit wat Israel gedoen het, kan mens saamvat en sê, Israel het die verbond met God verbreek. God in hul verhouding met God het nie die belangrikste in die eerste plek in hulle lewe ingeneem nie. Nou ons verbondsbreek, as ou dit kan noem, is nie so openbaar soos Israel se nie. Dit beteken nie dat ons is eintlik engeltjies nie. En ons vaar nie noodwendig beter as die Israeliete nie. Maar sonde en die vrug van die sonde kom gedurig in ons lewens voor. Ek wil hê jy moet dalk net so 'n bietjie stil raak. En kom ons antwoord in onsself. Wat in my lewe is verkeerd in die oë van die Here? Vir Israel was dit afgode, verdra met ander volkere, ondertrou met heidense vroue. Maar wat is dit in jou lewe? Wat laat jou in jou geloof struikel? Hoe sou jou lewensverhaal gewees het as ons dit moes opskryf, soos die verhaal van die Israeliete? Nou lees ons in vers 3. Israel het die Here tot die Here geroep om hulp. En dis 'n patroon wat ons kort sien homself herhaal in die Rigtersboek. Israel het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Hulle ly onder die gevolge van die sonde, hulle word onderdruk deur 'n ander volk, en dan roep hulle na die Here om uitkoms, en die Here gee vir hulle 'n rigter, 'n verlosser, en dan gee die Here vir hulle weer 'n kans. En so volg die rigters die een na die ander op. Otniel, Ehud, Samgar, Deborah, Barak, Gideon, en so gaan dit aan. En so het dit werklik waar aangegaan in die hele geskiedenis van Israel. Later die konings, later die profete, tot God die volmaakte ewige verlosser voorsien het. En daardie verlosser skryf ons met 'n hoofletter, Jesus Christus. Jy sien, God het sy eie seun Jesus Christus op die regte tyd na die aarde toegestuur om die kruis op Golgotha te sterf, om ons te verlos van hierdie sondes wat ons meegebore is. Soos Israel telkens na die Here geroep het om hulp, en die Here vir hulle elke keer 'n nuwe rigter gegee het, soos Israel telkens die geleentheid gegee is om weer te begin, om nuut te begin, oor te begin, so gee die Here vir ons ook elkeen 'n geleentheid om weer te begin en skoon te maak. En dit kry ons deur die vergifnis van sondes, deur die bloed van Jesus Christus. Ons kan ons sonde bely. En dit is ook goed om jou sonde te bely.
Want as jy jou sonde voor die Here erken, dan vergewe die Here jou. Net soos wat Israel se lewe 'n demonstrasie is wat verkeerd was in die oë van die Here. So is die lewe van Debora vir ons ook 'n voorbeeld van 'n gelowige wat reg voor die Here gelewe het. In vers 6 sê Debora vir Barak: die Here, die God van Israel, beveel jou. Jy sien, die Here, Debora het na God geluister. En sy het gehoor wat die Here vir haar gesê het. En sy het hierdie boodskap van die Here ontvang. En dit oorgedra. Kom ek vra jou vanoggend, luister jy na die woord van die Here? Doen jy moeite om die woord van die Here te hoor? Hoe lyk jou Bybel lees? Hoe lyk jou stilte tyd? Weet jy wat, vertel kinders my? Dit maak 'n onuitwisbare indruk op hulle. As hulle pappa en mamma sien, Bybel lees en bid. Tweede opmerking wat ek wil maak oor Debora is, sy het vir Barak gaan sê wat sy by die Here gehoor het. Sy het nie net gehoor wat hy sê nie, sy was ook gehoorsaam. En sy was bereid om die boodskap van die Here aan Barak oor te dra. Dit is moeilik om vir iemand te sê, luister, die Here het vir my gesê, jy moet nou goed vat, en jy moet teen daardie oormag gaan veg. Die koning Jabin van Kanaan, met 900 ysterstrydwaans. Sy kon dalk dink, het ek reg gehoor? Kijk, ek gaan nie gewild wees om dit vir hulle te sê nie. Hulle gaan dink, ek is van my kop af. Maar Debora het die Here gehoorsaam. En nou kom ons weer by onsself vanoggend. Ons het soveel geleenthede waar ons die woord hoor. Die woord van die Here na ons toe kom. En is jy bereid om te leef volgens daardie woord? Is jy bereid om te gaan doen wat daardie woord sê? Is jy bereid om iemand in 'n moeilike situasie by te staan? In die wil van die Here te soek. Jy weet, om terug te keer na kinders, hulle kom gou agter of hulle ouers mense is wat leef volgens die woord van die Here, of net hoorders is. En dit bring my by die laaste opmerking oor Debora. Ons lees, sy was 'n profetes, dat mense hulle geskille na haar toe gebring het, en dat sy uitspraak gegee het. In Rigters 5 word sy die moeder van Israel genoem. Debora het die gawe van leierskap gekry, om leiding te neem. Sy het die gawe van profesie gekry, die gawe van wysheid, om te kan onderskyn geskille, en sy het haar gawes gebruik. Sy het die Here en sy koninkryk gedien. Sy het die gawes wat sy van die Here ontvang het, tot beswil vir die volk van die Here aangewend. Hoe lyk dit met jou en my? Dien ons die Here en ons medemense met dit wat ons van die Here ontvang het? Neem ons die plek in wat die Here vir elkeen van ons in sy kerk en sy koninkryk het? Wend ons die gawes wat die Here vir ons gegee het, wat ons van die Here ontvang het, wat ons van sy Gees ontvang het, aan tot beswil van sy kerk, mekaar en die eer van God. Amen. Here, help ons om ons gawes so uit te leef, om ander te dien. En om dit te doen, moet ons U in die eerste plek gehoorsaam wees. Help ons om na U te luister, soos Debora.